Ok, ek is Wikie van Dijk. Ek kom eigenlijk in die noord van die Noordkap af, van Sprommelsveld af. Ek en my ma en broer boer daar so op die plaas, na bekendse. En ek is 15 jaar oud. Ek was by last in town, want ek het my pa in die dood afgeslaan. Seker, was seker baie moeilijk geweest om met die op die jong ouderdom was, soos allemaal sê kon sê. En ek het eindelijk nie geweet van last in town, was nou nie, maar toe sê my broer vir my, ja, maar hy gaan gaan, en ek sê ook maar gaan, want het sal seker makkelijk geweest. En ja, ek is eindelijk baie blij gekom, want het was baie gek. Broer is het, hy is eindelijk baie lekker geweest, want hy sukkel ook nogals baie. En ek weet nie hoe om te help, want ek verstaan nie wat met sy kop aan gaan. Nou, soos skelmpie sê te kyk wat hy skryf, en sê goed, ek net soort van idee kan kry hoe hy voel. Ek moet net soos weet hoe om te ondersteun. So, ja, is lekker met dit. As ek my kees om gekry, sal ek allemaal in die voel wat ek in die verlies gehad, het was in die kant gespeel. Ek denk rarig dat dit kan een groot verskil maak in die leven, want allemaal sukkel met een van die goed waardes geleerd, soos allemaal sukkel met woede, soos wat ek van weet. Elke keer dat sal met ons die kursus doen, en sê dat dit in die winkel weet, allemaal het woede. Jy kan het sien om met te praat, eers hier baas luid, maar die trinsel wees hy jammer, en het leer jou verstaan, man. Jy gaan so half lach hulle, dit is alright, dat jy weet hoe kom hulle, en dat hulle in die soek, dit is alright. Ja, ek denk allemaal kom, dit is allemaal. Dankie sê aan die supporters, dat hulle die ding moeilijk gemaakt het. Dankie, soos daar, baie dankie. Dat moet baie beteken. Ek is Rifa van Roel. Ek heb baie blij met die gedoen, want dit was eigenlijk baie lekker en het is baie goed geleer. En het is baie goed wat jy weer het, maar jy vergeer daarvan. En dan soos na school, dan sê jy net van alles goed. En dan onthou ons het net weer en ons ervaar net weer. En dan denk jy terug aan al die goedjes en jy leer net weer. En jy leer oor ander mense en jy verstaan ander mense beter, omdat dit nou een groep is en alles. Jy weet van die mense, maar jy weet nooit rarig wat rarig achter die skerms aangaan. So dit was nogal lekker om soos van ander mense te probleme te hoor, dat jy hulle beter kan verstaan. Dus hulle kan jou, as hulle jou ook nodig. Lost and found, dit is nou wat die mense van beteken het. Ek denk die stukkie van daar kom een mens uit te verlies, want dit is nogal so. Die ander ding is dat om op te hou weghaardelijk vir alles en om het dus te feit, want jy moet het helemaal net uit feit en ek sê, ek sal laat en gaan vir ander mense voorstel, want ek denk dit is rarig waarde, of dit is waardevolle lese wat jy kan leer en weer eens die groep werk wat jy saam kan doen en oor ander mense. Ja, en baie mense sê die altyd, maar my ding is nie so erg nie, maar eindelijk het ook maar net so baie skade gedoen, so as jy seer gekry, dan is het baie dankie, soos ek waardeer het gekry, bitter baie, en dit voel net vir my soos die Heere gebruik allemaal op die plek, en ek is baie blij, want hy het vir julle gebruik om baie van ons kinders nou sy leven te verander, en om hierdie kursus oor ons pad te stuur, so dat ons boe kan uitkom en net weer positief kan raak en alles. En ek waardeer erg van wat julle doen en ek hoop dat daar nog ander mense is en dat ons het op dag eerdag sal doen vir ander kinders wat sorg krijg. Ek is waardig van Dijk. Ek is belast gegaan omdat my pa oorlede is. Ok, ek is nou erg ernstig, dit is baie geld. Ja, ek denk dat was erg baie die mekaar betuig geweest en my emoties is net soos nie cool gewees he. En die kursus het rarig vir my baie beteken, omdat ek weet nou hoe om myself te hanteer, om myself te verstaan, om my emoties te hanteer. Ek weet nou waarmee ek sukkel, waarmee ek die meeste sukkel, wat ek eigenlijk goed kan hanteer. So, dit is waarmee die kursus, maar ek voel baie beter na die kursus. Voor die tijd was het jy dink my dis jy leven moet wees en na die kursus besef jy maar daar is ander mense wat so voel daar is alle nog meer emoties wat dinges beter daar bestaan nie en daar is meer goed in wat handel met daar is seker emosie. Dit is vir my cool, dit was vir my baie lekker met broer idee, want ek en my broer het nooit wat het gepraat nie, ons was nie skaam daar oor nie, dit was net. Ek dink is die teer saakje van die woord nie, van waar oor jy my eerder nie praat nie.
Ek het met my broer net een keer hierover gepraat en dit was een dag, twee dagen na het gebeur het. Toen kom ek terug uit my bed, ek is op raak gevier, toen kom ek terug by die huis. Toen leid in sy bed en toen sê vir my net, hy geloof het glad nie. So, dit was vir my baie lekker om sy kant te hoor, hoe hy voel oor die saak. Het was vir my lekker om vir hom te wees ek voel. En het was lekker om te weet dat hy voel nou beter na die tijd. Maar, jylle, hoor sy voel. Wat ek vir iemand anders wil sê is, doen dit, dit is rarig, dit is kruid, jy leer rarig baie. En, dit help jy baie, dit gee jou beter verstaan, wijse, oor hoe die lewe werk, hoe jou emoties werk, en ander mense se swaar kry. Vir die sponsors, baie dankie. Dit is een kruid ding wat jylle doen. Dit is vir my kruid voorig om te weet jylle soek mense is, en dat jylle my gesponsor het. So, baie dankie.